Goeiedag, lieve vrienden. Welkom bij Graydien Gemeente se aanlyn erediens. Ons gebed is dat jy vandag weer eens een ware ontmoeting met die Here Jesus sal hê. Goeiemôre vriende. Baie welkom bij vanochtend se erediens. Op hierdie wonderlike koue Sondagoggend gaan ons weer eens na die warm woord van die Here luister. Altijd wanneer ik aan die koue denk hier in winter, dan onthou ik die twee Emmausgangers wat samen met Jesus gestap het, en dan word daar verteld hoe hy vir hulle vertel het van al die dinge wat in Jerusalem gebeur het, en hy die woord vir hulle uitlê, het hulle harte warm geword. Wat een prachtige stukkie is dit nie. Dit is ook my gebed vir julle vanoggend, dat met die aanhoor van Godse woord ons harte ook warm sal word, ongeacht die baie koue daar buiten. Ons tekstgedeelte vir ons oggenddiens vandag is Matteus hoofstuk 25 vers 31 tot ek dink 46. Lees dit gerus 'n paar keer deur en dink daaroor na, en dan kom sit jy weer en jy luister na die boodskap vir vanoggend. Kom ons bid eers saam. Here, baie dankie vir hierdie geleentheid, al is dit koud, om op hierdie opstandingsdag in u teenwoordigheid in hierdie gebou bijeen te kan wees. Omvou ons met u warm liefde, Here, en as die woord gebreek word en ons daardoor gevoed word, mag ons harte warm word om vir u te leef. Amen. Die woordjie onvoltooid het by my opgekom toe ek hierdie klompie verse gelees het. Onvoltooid beteken nog nie klaar gemaak nie, nee. Iets is begin, maar iewers langs die pad is ons dalk nog bezig om dit klaar te maak, of ons het by 'n punt gekom dat ons opgehou het om dit klaar te maak, en nou staan dit half klaar en half onklaar. Daar's een ding waaroor ek baie spyt is, vriende. Toe ek 'n baie jong dominee in my eerste gemeente was, het ek my meestersgraad in pastorale terapie by die Koffsies Universiteit gedoen. Ek het alles klaargemaak. Ek het al die teorie, al die prakties deurgekom met vleiende vaandels. Toe kry ek 'n beroep na Mafeking toe. Daar was egter een stukkie werk wat nog afgehandel moes word, en dit was my skripsie. En alhoewel ek daarmee begin het, het ek uiteindelik dit nooit klaar gemaak nie. Het ek dus die graad verwerf, al het ek alles met vleiende vaandels deurgekom behalwe my skripsie? Nee, ek het nie die graad in pastorale terapie gekry nie, want ek het nie aan die vereistes wat daaraan gestel word om dit te voltooi voldoen nie. Dit gebeur met baie van ons vriende. Ek dink maar aan 'n tannie wat oor die jare 'n klomp goedjies gehekel het en net sommige van dit net nooit klaar gemaak het nie. Nou lê dit daar bo in 'n kas vir eendag om klaar te maak. Of iemand het 'n projek begin deur 'n huis te bou of kaste in te sit,
en het nooit klaar gemaakt nie. Ons allemaal kom by die punt waar ons iets het in ons leven wat ons met ijver aangepak het en met ijver begin doen het en dan net nooit klaar gemaakt nie. Dit lê ook baie keer op een ander vlak. Partykeer gebeur dit dat ons vir iemand sê, ek gaan vir jou bid. En dan gebeur dit nooit nie. Ek gaan vir jou kom kuier. En as ek myself weer kyk, het is nog 1 jaar of 2 verby. En was ek nooit daar nie. Ek het iets begin, iets beloof en nooit klaar gemaakt nie. Hier is die ontstellende wat my getref het uit vandag se teks, vriende. Ons het die heil van Christus ontvang. Ons het hom ontmoet in ons lewe. Hy het ons gered. Hy het vir ons 'n nuwe uitkoms en 'n nuwe kans gegee. Ons het selfs tot bekering gekom, sou ons uiteindelik kon sê. Maar dikwels is dit waar die verhaal van ons geestelike lewens eindig. Ek het tot bekering gekom. En dis nêrens deurgevoer tot die volle konsekwensies daarvan. Want sien, ons teks wil juis vanoggend dit onderstreep. Ja, ons het tot bekering in God gekom. En hier is die verskriklike waarheid waarmee ons hier gekonfronteer word. Dikwels is ons nie tot ons medemens bekeer nie. Die bekering wat ons ontvang het, is nie deurgevoer tot by ons medemens nie. Petrus sê in sy brief aan die einde van die Nuwe Testament, geloof sonder werke is sonder meer dood. Ek hoor julle. Maar dominee, ons is in die gereformeerde tradisie, as jy reg onthou. Goeie werke red jou toch nie. Dis mos God en Jesus alleen wat jou red. Nou wil ek vir jou sê, ja, jy is reg. 110% is jy reg. Maar kom ek verduidelik dit so vir jou. As jy elke dag vir jou man of jou vrou of jou kind sê, jy is lief vir hom of haar. Maar jy soek heeldag argumente en konflik. Jy is die heeltyd ontevrede met wat jou geliefde doen en jy kla oor alles wat aangaan. En daardie persoon is net nooit goed genoeg vir enige iets nie. Jy help hom of haar byvoorbeeld nie in en om die huis nie. Of met die klein dingetjies wat ander gelukkig maak nie. Kan jy dan nog rarig sê jy daai persoon lief? Hoe lank gaan jou huweliksmaat daarin glo dat jy elke oggend vir hom of haar sê ek het jou lief? Hoe lank gaan daar die woorde waar wees vir daardie persoon? Dit is wat Petrus sê. Sê ja, ons werke red ons nie. Ons goeie werke bring ons nie in die hemel nie.
wel ons geloof, die geloof wat Christus vir ons gegee het. Maar jou dade, sê Petrus, is een bewys daarvan dat jy glo en dat jou geloof eg is, die ware Jakob is. Dis waar die woordjie skynheilig vandaan kom, vriende, want skynheilig impliseer, jy sê iets, maar jy leef iets anders. In ons teks word Jesus aangespreek as die seun van die mens. En dis baie betekenisvol, vriende. Dit wil juist beklemtoon, hierdie titel, dat God by ons as mense is. Hy is waarlik anders gestel, Immanuel, God by ons. Die seun van die mens is hier tussen ons, by ons, deel van ons. En het is belangrijk om dit in hierdie context van die tekst raak te zien. Want die prentjie wat gelovig is baie keer het, mag ons juist raak zien. Waar ons vir hom inwag. Die prentjie wat gelovig is van Christus het, wil juist vir ons leer om raak te sien waar God aan die werk is. Die feit dat hy op 'n koninklike troon sit, is ook dan 'n waarskuwing teen al ons eie sinnigheid en ons onbybelse voorstellings van Christus. Ons het ons partykeer hierdie idee dat God 'n health and wealth club het en dat die kerk 'n health and wealth club is waar alles net altyd met die kinders van die Here voor die wind gaan en waar hulle net oor, waar het net oorloop van materiële seën. Dit is 'n verkeerde prentjie van Jesus. Ons dink baie keer, dis die plek waar ek Jesus sal vind. En wanneer het nie met my so gaan nie, dan is ek nie 'n goeie gelowige nie. Dan is ek nie 'n kind van die Here nie. En begin ek twyfel in God se liefde vir my. Wat is 'n valse voorstelling, vriende, van wie God is? Ja, hy wil die beste vir ons hê. Hy wil hê dit moet met ons allemaal goed gaan. Maar hy het ook 'n ander doel met ons lewe. In die teks wat ons lees, is daar 'n baie sterk beklemtoning op die egtheid van ons liefde vir die Here. Dit moet julle raak sien in hierdie teks. Sien, die egtheid van ons liefde word nie getoets in hoe ryk ons geword het nie. Word nie getoets in die materiële seën wat ons van God ontvang nie. Die egtheid van God se liefde in ons en met ons word getoets daar by die geringes in die samelewing. Daar by die ou plakkershut in Alexandra of in Moensiewel. Daar by die bedelaar op die straathoek. Daar waar die hawelose is. Daar waar die honger kindertjies bedel vir kos. Daar waar iemand onder 'n brug probeer wegskuil teen die koue wind van winter.
daar waar mense eensaam en alleen is. Daar waar mense seer en pijn het. Daar by die geringstes word die echtheid van jou liefde vir God duidelik. Waar is God? Waar is God? Hierdie tekst wil vir ons sê, God gaan jy vind juist by daar dieselfde geringstes. Hulle wat naamloos is, hulle wat nie aansien in die samenleving het nie. Hou vriende, hierdie waarheid sny ongelooflik diep en ontstel op een manier waarvoor daar amper nie woorde is nie. Dit ontstel my. Ek hou nie daarvan om het te hoor nie. Die huidige virus wat die wêreld oorgeneem het, dink ek het juist iets van hierdie noodsaaklikheid dat ons liefde getoets moet wees daar by die geringes onder die soeklig gebring, vriende. Want die virus en die gevolge daarvan het die foutlyne van ons samenleving oorkom beklemtoon. Ons kan dit nie nou miskyk nie. Ons kan nie die swaar kry van mense maar net ignoreer asof die staat dalk alleen daaraan iets moet doen nie. Toch is het ook verblydend om die ongelooflike goeie werk van kerke en welsynsorganisaties en individue in hierdie tyd te ervaar. Ek loof die Here daarvoor. Hoe ryk moet iemand wees, vriende, voor genoeg is? Die hele krisis rondom Suid-Afrika se gesondheidssysteem en die ongelykheid in dit alles, behuising, honger, werkloosheid, onderwys, is daar vir die rekord. Ja, en ons kan nou maar omdraai en sê, dis die regering se skuld. Hulle het in 30 jaar het hulle niks reg gekry sedert demokrasie nie. En kyk net hoe steel hulle en. Maar weet jy wat? Dit los nie die probleem op nie. Dit verander niks aan die man wat onder die brug nog slaap en koud kry in die nag nie. Of die snotneusientjie wat by die straathoek met sy vuil gesiggie en handjies bedel net vir 'n stikkie brood nie. Eintlik vererger dit daagliks. En laat ek vir u sê, vriende, hoe hongerder mense word, hoe groter raak die risiko in hierdie land dat geweld gaan toeneem en kan oorspoel op maniere wat ons eerder nie aan wil dink nie. Die Franse revolusie het begin oor dat die ryk mense, die ouens wat gehaat het, iets gehaat het, ongeërg was teenoor die wat niks gehaat het nie. Marie Antoinette het selfs die belaglike opmerking gemaak, as die mense honger is, geef hulle koek. En iets van daai gesindheid hoor ek baie keer, ook in die heilige ruimtes van die kerk. Die tekst wil onderstreep waar ons God sal vind. Ja, jy het reg geraai. Daar waar die gering is. Die dilemma is, baie verwag uiteindelik nie om vir Jesus daar te kry nie. Nie om vir God daar by die gering is te vind nie.
En hulle leer dat Matteus, en aan hulle leer Matteus, hierdie verskriklike waarheid. As jy hom nie daar gaan verwag nie, as jy hom nie daar gaan soek nie, as jy nie daar by die gering is, jou liefde vir God gaan demonstreer nie. Mag Jesus uiteindelik vir jou sê, gaan weg van my af, julle vervloektes. Jo, en daar is niks wat hierdie oordeel gaan versag nie, vriende. Is alles echter doom en gloom? Nee, ek dink nie so nie. Daar is ook een stukkie treffende hoop in hierdie teks. Ons het iets wat ek en jy kan gee. Ons het geweldig baie wat ons kan gee, wil ek amper sê. En weet jy wat? Het is iets wat ek en jy het, wat nooit in der ewigheid sal klaarraak nie. Maak nie saak hoe baie ons daarvan weggee nie. Weet jy wat het is? Medemenslikheid. Naaste diens. Kerklik gesproke, Christelike liefde. Daai selfde Christelike liefde wat God as 'n gawe in jou hart uitgestort het. En dis 'n radikale ander ding, vriende, as wat baie keer gedink word. Want sien, Jesus het hierdie liefde vir ons aan 'n kruis gegee. Dis hoe radikaal dit was. Dit was so radikaal dat God sy hemeltroon verlaat het en aarde toe gekom het om aan my en jou sy liefde te betoon. Ja, hy wat regter is, is ook die goeie herder. En dan lei hy as goeie herder ons na die geringes, om aan hulle God se liefde te wys. Hoor dan hierdie woorde. Kom, julle geseëndes van die Vader. Kom, beerwe die koninkryk van die hemel. Ek en jy is medewerkers. En ons liefde vir God word sigbaar. As ons hom gaan soek, daar by die gering is. Want dis waar ons om gaan vind, vriende. Amen. Here, baie dankie vir u woord wat sny, diep sny, seer sny, maar wat ook kom heel en gesond maak. Mag ons nooit, Here, so blasei raak oor die lewe en oor die goedheid wat u ons bewys het, dat dit nie 'n verskil maak in die wêreld waar ons leef nie. Amen. Geliefdes, mag julle 'n pragtige Sondag hê. Geniet die Here se liefde en teenwoordigheid. Tot volgende Sondag. Tot ziens. Mag die Here by julle wees in sy goedheid en liefde. 'N Mooi week word julle toegebid. Tot volgende week. Tot ziens.